Nou, as jy vandag moet sê watter keuses die grootste in jou lewe was, gaan jy 10 teen 1 'n fout maak. Ja, mense dink dat die koop van 'n kar of 'n huis belangrike keuses is, maar navorsers het vasgestel dat die sogenaamde klein keuses 'n baie groter invloed op jou lewensgeluk het. Jy sien, om 'n huis te koop of in iets groot te belê, mag jy miskien baie geld uit die sak uitjaag, maar keuses oor wat jy eet of drink, hoe jy jouself gesond hou en watter vriende jy maak, het hulle gevind bepaal dikwels hoe lank en hoe gelukkig jy gaan lewe. Nou mense, ja, mense is oor die algemeen bang om keuses te maak. Hulle sal 'n belangrike besluit uitstel vir so lank as moontlik, uit vrees vir 'n verkeerde keuse. Uit gesprekke met 'n paar mense wie se wysheid en lewensgeluk ek bewonder, het ek afgekom op 6 lewensbelangrike keuses wat hulle bewus of onbewus gemaak het. Nommer 1, besluit dat jy 'n eerlike lewe gaan lei. Eerlik met alle mense, maar veral eerlik met jouself. Jy moet geïntegreerd of heel lewe. Dit wil sê jou aand- en môrepraatjies moet dieselfde wees. As jy wit leuns vertel om jouself uit die moeilikheid te praat of jou gewildheid te behou, is jy nie 'n heel mens nie. As jy iemand op enige manier te na kom, al doen jy dit op watter klein skaal, moet jy weet dat hierdie oneerlikheid in jou selle gaan lê en jou selfs kan siek maak. Jou lyf weet van elke skynheiligheidjie. Ja, elke verkeerde ding wat jy aan ander doen of gedoen het. Neem vandag die besluit om in integriteit met jouself te lewe. Nommer 2, kies nuwe woorde. Luister en slag na die woordeskat wat jy gebruik in jou gesprekke met ander mense en veral in gesprekke met jouself. As jy 3 woorde of frases uit jou woordeskat kan verban, moet dit die volgende 3 begrippe wees. Blameer of verwyd. Dit het niemand nog ooit iets in die sak gebring nie. Verdien. 'N mens verdien niks nie en dit is my reg. As jy dink dat jy 'n reg op enige iets het, is jy besig om jouself te vergiftig. Nommer 3, kies om te luister. Luister wanneer iemand met jou praat. Moenie dink aan wat jy gaan antwoord nie, maar luister om te hoor wat die persoon wil sê. Waar jy ook al is, wees 100% teenwoordig. Met 'n foon wat een kant gesit is en ja, 'n oop gesig wat vir die ander persoon sê, jy is vir my belangrik. Jy het al my aandag. En nommer 4, besluit om jou wysheid na te laat en nie jou swaar kry nie. Die lewe is gereeld onregverdig en ons weet soms nie waarom ons 'n sekere pad moes loop nie. Jy kan nie altyd jou omstandighede kies nie, maar jy kan waaragtig kies hoe jy daarop reageer. Nou, toe ek vir my wyse vriende gevra het hoe hulle kon keer dat hulle swaar kry hulle lewens oorneem, het hulle deur die bank geantwoord dat hulle die lesse wat hulle daaruit geleer het met hulle saamneem en vir hulle kinders deurgee, maar nooit die swaar kry nie. Want het hulle gesê, die kinders sal hulle eie swaar kry optel langs die pad. En dan sal hulle die wysheid nodig hê om daardeur te werk. Jy kan nie jou swaar kry ongedaan maak nie. Maar jy kan besluit dat dit jou nie gaan onderkry en definieer wie jy is nie. Nommer 5. Moenie bang wees om te waag nie. Selfverwyd draai meestal om verspeelde kanse. Moenie wag tot dit veilig is of tot jy 100% seker is dat niks kan verkeerd loop nie. Moenie vrees vir vernedering of vir mislukkings nie. Vra jouself af hoeveel van jou vrese ooit waar geword het. Maak jou eie somme, man, en kyk na die wonderlike dinge wat met jou gebeur het. Hoeveel van die dinge was danksy jou eie prestasie? Moenie terugkyk vir lyding nie. Daar is niks daar nie. Die deel van jou lewe is verby. Jy is nie meer dieselfde mens nie. Om jou lewe voluit te lewe is om vir jouself te sê, dis tyd vir iets nuuts.
ek kies om 'n keuse te maak. En sestens, seën jou dag elke oggend en sê vir jouself, hierdie dag, hierdie oomblik gaan nooit weer kom nie. Ek kies doelbewus om voluit te lewe en ek begin hier en ek begin nou.